Suid-Afrika se lang kuslyn is al van die vroegste tye soos 'n kosmandjie vir die mens. En waar hy ook al in ons mooi land is, groei daar een of ander soort skulpvis op die see se klippe. Vandag kook ons spesifiek met twee soorte, mossels en oesters. Die manne van die 11 Cooks kookskool in Kaapstad het al klaar vir ons 'n heerlike bak kraakvars mossels in die hande gekry en Rein en ek is al klaar in die skrob. Rein, dit lyk vir my nou meer as die kwota wat mens mag uithaal. Ja, as jy 'n permit het, mag jy net 20 uithaal. Maar jy kan natuurlik nou die hele gesin saamneem, dan kan jy meer uithaal. Maar hierdie het ons gekoop. En ons gaan nou kyk hoeveel van hulle regtig vars is en hoeveel nie vars is nie. Ek weet een manier om te kyk of hulle vars is, is wanneer jy hulle stoom of dit oop of toe gaan. Ja, dis baie belangrik of hulle oop gaan of nie, of hulle reeds oop is, of hulle in die water as jy hulle stoom oop gaan of nie. Mens kan binne-in kyk na die membraan of die membraan droog is. En natuurlik as hulle gekraak is, gaan jy dit glad nie kan gebruik nie. Dis ook baie belangrik dat as jy een van hulle na kyk en hy is oop en jy druk hom, gaan hy vanself toe. As hy nie vanself toe gaan nie, gaan jy weet, hierdie een is dood. Jy kan hom nie gebruik nie. Die eerste ding wat ek gaan doen is, ons gaan die mossels gaar stoom. Hoekom stoom mense die mossels altyd in so min water? Okay, jy wil nooit mossels gaar kook nie. Hy gaan onmiddellik taai word. So ek gaan 'n klein bietjie olie en 'n klein bietjie botter onder in my pan sit. Ek sit botter by net om die brandvlak van die olie laer te maak. En dan maak ek wat hulle noem in Italiaans 'n sofrito. Wat eintlik net opgekapte seldery, wortel en preie is. Kan eie ook bysit. Ek gaan laurierblaar bysit, paar peperkorrels en dit is my sofrito. Klein bietjie water daarbey of verkieslik witwyn en dit gaan ek gebruik om dan my mossels in gaar te stoom. Sodra die spul nou hier in die pot lekker begin kook, gaan ek nou my rou mossels in my pot sit. Ek gaan die deksel opsit, dat die stoom in die hele pot is en dan gaan dit so 4 na 5 minute vat. So jy sien al die mossels gaan oop en dis dit, dan is jou mossels klaar gestoom. Volgende stap wat ons dan gaan doen is ons gaan 'n bearnaise sous maak. Ons kook gereeld met hollandaise sous. En ek wonder altyd wat presies is die verskil tussen bearnaise en hollandaise. Goed, 'n bearnaise sous word gegeur met tarragon. In Afrikaans is dit dragon. Tarragon is 'n krui, wat baie lig is en wat die geur gee aan jou bearnaise sauce. Hollandaise word gemaak met mosterd, wat natuurlik baie beter saam met vleis gaan. Goed, nou gaan ons die bearnaise sauce maak. Ek sit 'n bietjie olie of 'n bietjie botter onder in my pan. Dan gaan ek my eie sweet. Verskil tussen sweet en braai, jy wil nie jou eie braai hê nie, jy wil hom baie baie saggies eintlik die sous uit die eie uittrek. Dit is ook wat die geur aan jou sous gaan gee. Ek gaan nog dragon gebruik en 'n bietjie van my dragon asyn en ek gaan dit 'n aftreksel maak basies. Sodra jou sous gereduseer het, gaan jy hom uit die pot uithaal en hom deur 'n vergietis of 'n sif gooi om van die stukkies ontslae te raak. As jy klaar jou eiergele in jou sous ingesit het, is dit eintlik die ding wat die sous nou gaan maak en hom so ryk gaan maak, is dat jy 'n klein bietjie botter op 'n slag vinnig deur hom gaan inhoosk en dit gaan dan op die ou end maak dat hy 'n dikker sous word en basies moet hy die konsistensie van vla hê. Die volgende stap nou is dat jy die mosselvleis uit die mosselskulp gaan haal. Dan draai jy elkeen van hierdie stukkies vleis draai jy toe met jou pancetta. Jy sit hom terug in die dubbelskulp. En dan skep jy 'n klein bietjie van jou bearnaise sous bo-op en dan kan jy hom net so onder die warm grill sit. Of ons gaan sommer die blou torch gebruik en hom net bietjie brand bo-op voor ons hom bedien. Onthou, gaar mossels hou net 2 dae in die yskas en gevriesdes 3 maande. Nou maak Rein weer mossels, maar die keer met crème fraîche en vinkel. Ons gaan weer begin met dieselfde proses in dat jy die mossels stadig wil gaar stoom. Ek gaan my olie eerstens weer onder my pot sit en dan gaan ek my eie, my knoffel en my vinkel sweet in my olie. Natuurlik weer eens met 'n goeie skoot witwyn daarbey. Hoekom gebruik jy vinkel? Want dit het nogal 'n licorice ondertoon. Weer eens, soos met my dragon en pietersielie en suurlemoen, is dit die tipe goed wat baie goed saam met 'n vis of 'n seekos gereg gaan. Goed, so as die spul nou so lekker aan die sweet is, dan gaan ek my rüssie insit en ek gaan my tiemie insit. En daarna gaan ek my mossels vat en dit in my pot sit. Deksel op vir so 4 na 5 minute tot al die mossels mooi oopgemaak het.
Hy voeg die crème fraîche by en meng dit deur. Rein maan weer om mossels wat nie oopgemaak het nie weg te gooi. Laastens sprinkel hy skaafsels vars vinkel oor. Twee wonderlike mosselresepte wat jy kan probeer. En al bly jy nie by die see nie, kan jy by die meeste groot kettingwinkels gevriesde mossels koop. Ons hoop nie enigeen van julle is allergies vir skulpvis nie, want hier kom nog planne vir die skatte van die see. Weet jy, ons gaan vandag speel met heerlike vars oesters. Ons gaan 'n kombinasie gebruik van 3 geure om die varsheid daarvan uit te bring. Ons gaan 'n soetsuur, 'n oosterse en 'n skerp geure gebruik vandag saam met die vars oesters. Voor ons begin wil ek hê jy moet asseblief my wys hoe maak mens 'n oester oop. Geen probleem, Wiki. Wat ons nodig het, ons 'n oester en 'n oestermes. Ons moet 'n ordentlike oestermes wees, want anders gewoonlik, as dit 'n goeie oestermes is, nie gly dit gewoonlik en jy kan jouself seermaak. Ek gebruik gewoonlik 'n nat vadoek om dit net weer stewiger vas te hou. En as jy dit oopmaak, druk jy dit diep in, so jy moet die spier ook net afsny en dan die dop afhaal. En jy moet ook altyd in gedagte hou, as die oester klaar oop is, dat dit, jy nie dit kan gebruik nie, want dan is jy al klaar dood. Die eerste resep wat ons gaan doen is om die oesters te marinate in 'n bietjie vodka. Dan gaan ons 'n kombinasie by mekaar sit van granaatpitte, verjuice is unfermented grapes en 'n bietjie olyfolie wat ons saam gaan meng en ons gaan dit bo oor die oesters sit. Ek gaan my soetsuur oesters bedien met 'n carpaccio sol by. Dit is basies net 'n gechilde tomatiesop wat ons net in die vriezer gesit het sodat dit net kan hard word in 'n sorbet vorm. Die tomatiesop gaan vir jou die suur gee, die granaatpitte gaan vir jou die soet gee en dan die vodka is net daar vir die skop. Die volgende saus wat ek gaan maak is my oosterse saus. Ek vat my sojasaus, dan meng ek saam met my ginger, my sesame oil, my koriander, my lime juice en my lime zest. En dit meng ek alles saam en ek sit dit oor my oester. My laaste saus is lekker skop. Ek gaan gebruik soet russie, basiliekruid, wat ek alles saam gaan meng met lemmekie juice, gekapte ei en petersilie met 'n bietjie tabasco sos. Ek meng alles lekker saam en ek skep dit oor die oester. Gelukkig kan ons sonder om skuldig te voel gereeld oesters eet, want die lekkerny word al sedert 1948 in Suid-Afrika suksesvol kommersieel gekweek. Ek dink wat jy vandag reg gekry het en wat ek nie besef het van 'n oester nie, is dis amper soos 'n skoon doek wat jy kan kombineer met enige geur. Dis regtig veelsuidig. Baie dankie, Wiekie. Ek dink ons gaste sal ook beïndruk wees hoor. Ek dink ook so. Ons gaste is die eienaars van die huis in Bantry Bay. En soos hulle, geniet mense reeds oestervleis sedert die grijse verlede. Die antieke Romeine was so versot daarop dat hulle Britse oesters na Rome ingevoer het en het uiteindelik self langs die kus op oesterplase begin kweek het. Oester in die een hand, champagne glas in die ander. Wat kan nou meer perfek wees? En daarby heerlike geselskap en 'n pragtige seeuitsig. Geniet dit, maar onthou om spaarsamig met ons seediere om te gaan. As jy twyfel of iets volop of skaars is, SMS die naam na Sassy. Hulle antwoord jou dadelik. Eet dus maar liefst net die wat op die groenlys is.